bid. Wat een besonderse les en voorrecht om dit saam te studeren. Dank je, Vader, vir hierdie woord. Seën het tot ons harte asseblief in Jesus' naam. Amen. Ai, baie welkom bij les 4, die uitdra of uitleef van Gods sending vir 21 tot 27 Oktober. Ons kyk vandag na maandag 23 Oktober se les, Abrahamse liefde vir almal. Ons het gister na Abrahamse eigenskap van gasvryheid gekyk en hoe dit selfs heidene na die Here toe gelei het. Vandag se les konsentreer op Genesis 18 verse 16 tot 33. Gaan lees hierdie gedeelte gerus deur. Ek gaan opsom wat ons in hierdie gedeelte van die skrif lees. Teen die tyd het Abraham besef dat dit die Here was met wie hy gepraat het. Die Here stel Abraham in kennis van die komende oordeel wat oor Sodom en Gomorra sou kom. Abraham het goed geweet hoe boos die inwoners van hierdie stede was en hoe walglik hulle gebruik. Hy sou reg wees as hy gesê het, ja Here, dis 'n vreeslike bose nasie. Dit is beter as hulle vernietig word, hulle verdien dit. Maar toch sien ons hier hoe Abraham vir hierdie mense van 'n ander nasie, kultuur en moontlike rasse, hoe hy vir hulle intree. Genesis 18 vers 25. Laat het ver van u wees om so iets te doen, om die regverdige saam met die goddelose om te bring, sodat die regverdige gelyk is met die goddelose. Laat het ver van u wees, sal die regter van die ganse aarde geen reg doen nie. Abraham stel voor dat daar moontlik 50 mense in hierdie stede sou wees wat nie deel het aan die sondes van die ander nie. Hy doen 'n beroep op die Here om die stede te spaar. Almal te spaar, sou daar net 50 wees wat regverdig sou leef. Die Here reageer soos volg, vers 26. Toe sê die Here, as ek in Sodom 50 regverdiges vind binne in die stad, dan sal ek die hele plek spaar om hulle ontwil. Dan versoek Abraham die Here om die stede te spaar as daar net 45 sou wees, dan 30, 20, dalk net 10. In 32 reageer die Here en hy antwoord, ek sal dit terwille van die 10 nie verwoes nie. Abraham se naaste liefde kom duidelik hier tevoorskyn. Sy begeerte dat almal gered sou word. Dit herinner ons aan Petrus se woorde oor God se houding teenoor die sondige mensdom in 2 Petrus 3 vers 9. Die Here vertraag nie die belofte soos sommige dit vertraging ag nie, maar hy is lankmoedig oor ons en wil nie hê dat sommige moet vergaan nie, maar dat almal tot bekering moet kom. Op grond van sy eerste handse belewenis met God en sy liefde vir die mens, rig Abraham die versoek om begenadiging. Die patriarg het self ook 'n groot liefde vir sondaars gehad. Hy het besef dat waar daar lewe is, die verlossingshoop voortbestaan. Die vraag aan die einde van die dag. Waarom is voorbidding, dit wil sê om vir behoeftige persone voor God in te tree, so belangrik in 'n mens se gebedslewe? Hoe help dit die gelowige om geestelik te groei? As ook om God se liefde vir die sondaar toenemend as 'n werklikheid te beleef. Kom ons bid saam. Dankie, liewe Heer, vir hierdie pragtige voorbeeld van u liefde vir sondaars soos ons. Mag u liefde ook so deur ons straal na ander toe in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ons ingeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer. Godsryke seën.